Ke keng nka be ke na le nako e ngata. Gaan lees asseblief Psalm 142. Tsamo ho bala Psalm 124. 43, 142. 142. Dawid beskryf hier duidelik hoe hy gevoel O tlhalosa hore o ne a ikutlwa ka tsela e jwang. toe hy in die spelonk kom. Ha ka nako ya ha ana kena ka halo hae. Yes. Die man het geskree, hy het geroep. O ne a bitsa ka lentswe le. Die Bybel sê kliphard. Bibele e re o ne a bitsa ka lentswe le phahameng. Die man het was eensaam. O ne a le mong, a le lonely. Hy sê ek het gekyk na regs. O ile ke hore ke ile ka sheba kwana. Niemand is hier wat ek ken. Ha hona ope mona o ke mo tsebang. Niemand gee vir my om nie. Ha hona ope ya nkgathallang. Niemand vra na my Ha wens. hona ope ya botsang ka gore ke ikutlwa ka tsela e jwang. Dawid praat hier in Psalm 142. Mo go Psalm 142. Hy sê Here, ek is swak. O re Modimo wa ka, ha ke na matla. Dis wat my vervolg Bao ba latellang is baie sterker as ek. ba tiile go nfetisisa. Ek kan hulle nie wen nie. Ga ke kgone. Here, hulle het vangnette vir my gestel. Hier is 'n gesalfde man wat vir Goliath verslaan het. Maar in die spelonk kan dit jouself wees. Jy hoef nie voor te gee nie. En Jesus Christus kan dit jou hart uitpraat. In die spelonk Ka hara lo. hoef het nie nasionale opsiener te wees nie. Ga wa tlameha gore o be national. In die spelonk Kwana lo haheo. as ek 'n bang mannetjie Ke moshanyana fela. wat sê Here, Ya reng Morena. steek al my swakheid weg. Pata bokowa ba ka. Ek is bang. Ke na le tshabo. Geliefdes, wat my troos van David. Seo se nkgothatsang tsa Dafide. Hy hol nie uit die spelonk uit nie. Ga a tshabe go tswa mo logageng. Hy lê, O a paqama. hy bid, O a rapela. hy brand, O a bua. hy smeek, Le wa goa. hy bid. O a rapela. Gaan lees Tsamaye o bala. Psalm 57. Psalema 1. Sy opskrif is: Setlhogo sa teng se reng? My hart is gerus. E re pelo ya ka. Die Psalm beskryf Mopesaleme mole o bolela a reng? waar is David? Gore Dafida o kae? Hy is in die spelonk. O ka hare ga lohaha. Dieselfde spelonk. Lone lohaha lela. Saul soek hom nog steeds. Saulo o ntsa mmatla. Maar hier, sy woord het geverander. Mona mantswe a hae a Van die wat op die Here wag, bao ba tshepetseng ho Modimo. kry nuwe krag. Ba fumana matla a masha. Die man het gepraat. Monna yona o ne a bolela. In Psalm 142 Mo go Psalema 142. soos 'n bang broer. Jaaka motho a tshabang. In Psalm 57 Mme mona mo go Psalema 57. praat hy soos 'n sterk man. O bua jaaka monna ya nang le matla. Hy skree nie. Ga a sa tlhola go eletsa. Hy bid. Wa rapela. Hy sê 'n notie. Ga a na mathata. Hy praat. Wa bolela. Hy sê hier in die spelonk O re mona lohaheng. is ek onder die vleuel. Ke ka tlase ga mapheo. Ek is onder die vlerk Ke ka tlase ga mapheo. van die Almagtige. A mapheo a ya nang le matla otlhe. En hier by hom O re mona ho yena. sal ek skuil. Ke tla dula ke ntse ke ipatile. Hallelujah. Hy sê die God wat ek kan bid, O re Modimo yo ke mo rapelang. stuur vir my help O nromella thuso. uit die hemel. hemel uit. Waar le ka godimong. Die wat die vangnet vir my stel. Bona. Die wat gat grou vir my. Ba e leng gore ba ntse ba nqatlela lebitla le nena. Hy sal daarin val. Ene o tla wela lebitleng leo. Hier in die spelonk Ka mona logageng. kry hy selfvertroue. O tla ntse a kgothala ka bo ene. In Psalm 142. Mo go Pesalema 142. Nêrens het Dawid geprys. Ga gona moo a neng a Nêrens het hy gesing nie. Ga gona moo a ruta. Maar in die spelonk, Mme ka gare ga logaga. as jy lank genoeg bly, Ga o dula ka nako e telele. dan het jy 'n lied op die hart. Jaanong go tla go batla pina pelo ya Dan gago. eer jy die Here. O bo se o ithuta Modimo. Dan sien jy sy O grootheid. bo o bona boholo ba hae. Gemeente sê, praat met my. Wat? 'n Mens wat lank genoeg in die grot is, Motho ya dulang nako e telele logageng. iets gebeur. Go na le ntho e etsahalang. Jy kom in die grot, O tla ka hara logaga. dan is jou vyand groot. O bo bona sera sa gago se le segolo. Maar hoe langer jy in die grot bly, Mme nako e o e dulang ka hara logaga. dan sê jy nou, maar die man is nogal nie so groot. Bona re hae man, motho hae sera sena ha se seholo ha kana kwa. Jou probleme raak kleiner. Mathata a hao a ba manyenyane. Dan sê jy soos die woord van die Here, O bo bua ka lentswe la Modimo le reng. hy wat binne my is, Ya leng ho nna. is groter O fetisisa. as die wêreld. Ya leng lefatsheng. Hy wat binne my is, Ya leng ka hara ha ka. is die skepper van my vyand. Ke ene e tlhodileng tsela Hy tsa wat ka. binne my is, Ya leng ka hara ha ka. is die bepaler Ke ene ya behang. van my vyand. Ke ya behang hore se Sy rata. daag, Matsatsi a hae a tla fela neng. vrees God Tshaba Modimo. en bewaar sy gebooie. Boloka melao ya hae. Vrees geen Saul nie. O se ka wa tshaba Saulo ope. Jy kan dit net kry O ka nna wa fumana seo fela. as jy vlug na die spelonk. Ha o balehela lohaheng.